staan langs die deur waar hulle ingekom het en die deur was toe gewees. En toe die deur oopgaan, toe het ek gekyk en die eerste ding wat ek gekyk het, waarin ek vastgekyk het, was die pistool wat na my gewys word en die persoon wat vir my wys ek moet afgaan. Ek het toe dadelijk op my knie neergesak en ek het my hande in die lug opgesteek en ek het begin bid. Toe die skote begin klap, ek het op my knie gestaan, my hande in die lug en die skote het begin klap en ek het net my oë toegemaak en soos wat ek gevoel hoe die sement in goed teen my spat en ek het omgedraai en ek sien toe dat daar 5 skote my gemis het, 2 bo my kop en daar was 3 skote, 3 gaten in die muur aan my linkerkant in die muur gewees. Sê hierdie was 'n wonderwerk, want ons is omtrent 35 mense in 'n redelike klein gebouw. Ons het gesing, hy het na my toe gekom, hierdie geweer aanhoudend op my kop geslaan. Ek het eers later uitgevind dat die geweer gespan was. So daar was een in die loop, die sonneskool is achter, en toe hulle die skote hoor, is hulle nog dieper in die gebouw ingeneem. Hulle het gehoor hoe daar menigte skote geskiet en nie geweet wat gebeur met pa en ma nie. Niemand het vir hom gesê hy is die Here of iets nie, hy het opgetree in 'n oomblik wat het baie nodig is. Die mense het op hom geskiet, hulle het op ons geskiet. Van ons kinders of seun het seer gekry soos die skarpnel verby hom beweeg het. Die ander was geskok toe die hele situasie natuurlik die 2 persone lê op die grond het van ons gemeentelede vir hulle gaan bid. He saved all of our lives. So I see him as a hero afterwards. I just hugged him so tight because I thought, okay, you are my hero today.